Ons celebrate vandag Vadersdag en ons is regtig net hierdie hallo. Goed, daar's hy. Ons celebrate vandag Vadersdag en ons wil regtig hierdie oomblik gebruik nie net om te sê ons celebrate die hart van hulle humor nie, maar regtig die hart van wie hulle is as 'n pa. En ek wil so vra vir wie rondom jou sit. Ons celebrate nie net as jy 'n pa is nie, maar baie keer het jy 'n rol in die familie wat jy 'n vaderfiguur is vir iemand. En in ons hart en ons oë is dit die ekwivalent van 'n pa. En ek wil vanoggend vir jou spesifiek kom bid. As jy 'n pa is of 'n oupa is of jy speel 'n vaderfiguur in iemand se lewe, wil ons jou volgend opdra. So, ek wil net nooi waar daar is, dalk net, as 'n man langs jou sit, of 'n pa langs jou sit, of 'n vaderfiguur wat jy weet, langs jou sit, dalk net op jou hand op hulle skouers sit, of hulle hand na hulle uitreik, dat ons net hierdie oomblik gebruik, om vir hulle spesifiek te bid. Here, dankie vir vanoggend, Here, ons dra elke lewe pa en vaderfiguur op na u toe vanoggend, Here. Ek bid, Here, daar waar al baie challenges is en waar partij keer moeilik gaan om te weet, Here, maar dit wat hulle gee is genoeg, Here, en dit wat hulle gee is goed. En ek bid, Here, dat hulle vanoggend dalk net bietjie daai gewig van die skouers bietjie let go om te sê, Here, maar after all, u kan soveel meer doen in ons surrender as in ons eie beheer. En ek bid, Here, dat hulle weet vanoggend hoe ongelooflik groot rol hulle speel in hulle familie, Here. Ek hoor net nou die dag die statistiek wat so belaglik en amazing is van hoe lyk 'n gesin as die pa u volg, Here. Hoe geneig die gesin is om u te volg as die pa u volg, Here. En ek bid, Here, dat hulle opstaan in daai voorbeeld, Here, dat hulle opstaan in die man wat u hulle gemaak het om te wees, nie net vanoggend nie, maar in elke liewe spas, Here. En dankie dat u voor hulle reeds is, want hulle pad is, Heer, dat hulle weet, hulle doen het nooit alleen nie, en ons waardeer dit, Heer, en ons sien het raak, en die mense rondom hulle is ongelooflik lief hulle. En ons draal hulle vanoggend op in u, en ons surrender hulle net by u voete. Amen. Amen. Kijk asseblief vir die video saam met my. Chocolate. Pannekoek. Sê nie goed wat warm is. Kom aan. Warm komberse. Heaters. Ja! Amen, amen. Winter! Moenie daar die winter jou op 'n Sondag by die huis hou nie. Kom eerder Doxa die Linden toe, waar die winter warm is. Nou begin amper voor die tyd gewonder wie gaan begin hande klap. Maar sterkte om daai liedjie uit jou kop uit te kry vir res van die dag. Daar's erger goed wat in jou kop kan vassit as hierdie, so dis ten minste goed. Gelukkige Vadersdag. When does a joke become a dad joke? When it becomes a parent. Gee my die oomblik ook. Ek het moes vir die mense vra. Yes. Ek wil ook bietjie dad jokes vertel. If Jesus was still on earth, what kind of car would he be driving? A Chrysler. Yes. What kind of cell phone does Delilah use? A Samsung. It's brilliant. By random man must pass like, what do you call a female shark? A Shakira. Laaste dad joke, Ketty skiet. Ek is vas oortuig Ketty skiet vir wat gebond is aan 'n pa is 'n stereotype, want dis ongelooflik snaaks vir die van julle wat gestaan en kyk het. Daar is mense wat raak geskiet het, so ons het 'n wenner, ek dink is Joshua. Ons het 'n wenner vir volgens se Ketty skiet en 'n Free Lunas op ons. So ons wil regtig hulle bekans net aanklap gee. Iemand het raak geskiet, yes. Ons celebrate regtig al die paas vandag, so verskoon my dad jokes tussenin ook, gaan gebeur. So,
Welkom by ons winterreeks, wintertema, Overflowing Joy, Filled with the Holy Spirit. En die rede vir hierdie tema is, want het is lekker warm, het is lekker stories om te hoor, het is lekker themas om oor te gesels, want die meeste van die kere, tydens die winter, dan praat mense oor goed wat nie warm en joyful is nie, soos, hoekom klop jou budget nie, en jy weet soos, hoekom moet ons gaan werk op maandag, dit is belangrik om oor hier goed te gesels, maar nie wanneer mens koud kry nie. Dit is nie noodwendig die lekkerste gesprekke wat mens wil hê nie. So, ons het lekker warm stories hierdie volgende paar weke en lekker themas waaroor ons gaan gesels. Maar ek wil begin eens vir jou vraag vra. Dis nie die mekaar vraag nie, dit gaan sin maak soos wat ek het weer vir jou vra. Sê, jy wil gevoel beskryf om 'n toekoms te verwag wat beter is as jou huidige omstandighede. Dis nie 'n riddel nie. Dis nie eksamen vraagstel, niks soos dit nie. Sê jy wil 'n gevoel beskryf om 'n toekoms te verwag wat beter is as die omstandighede wat jy nou het. En sodra ek en jy hierdie gevoel beskryf en hierdie toekoms verwag, dan is dit amper hierdie opgewondenheid, hierdie onsekerheid. Jy weet nie of jy honger of jy naar is nie. Jy weet, as all you can eat panerotties is, dan is dit nie honger nie. Hopelik nie. Maar dis die gevoel wat mense baie keer kry, amper soos net voor jy 'n dad joke vertel, net soos jy weet nie hoe mense gaan reageer nie, so dan is hierdie onsekerheid, maar die opgewondenheid definitief hier, want jy is so happy oor hierdie dad joke. Maar ek en jy noem dit hoop. Om 'n gevoel te beskryf, om 'n toekoms te verwag wat beter is as ons huidige omstandighede. Ek en jy noem dit hoop. So vanoggend gesels ons bietjie oor hoop in die Vader, bietjie dubbel pan, want dit is Vadersdag, maar eintlik kom die harde vraag te kom neersit, maar hoe lyk dit as ek en jy ons hoop in die wêreld plaas? Hoe lyk dit as ons hoop in ons aardse Vader plaas en hoe lyk dit ons hoop as ons dit in die hemelse Vader plaas? So, dit is bietjie die gesels vir die gesprek wat ek en jy vandag gaan hê rondom hoop. Hoop is 'n toestand van afwagting en dit is baie belangrik vir 'n gesonde menslike bestaan. En ek wil sommer nou vinnig kom sê, die woord wat ek en jy gebruik as hoop ons hele lewe lank is 10-10 nie hoop nie. Dit is most likely optimisme. Want ons gaan nou 'n bietjie by dit uitkom, maar as ek en jy sê om 'n gevoel te beskryf, om 'n toekoms te verwag wat beter is as ons huidige omstandighede, die woord wat ek en jy gebruik is hoop. Maar dis optimisme. Dis ongelukkig nie hoop nie. Maar ek gaan nou vir jou 'n bietjie mooi verduidelik hoekom ek dit sê. Maar ek wil jou vanoggend piek op 'n journey vat. Oor waar lê my en jou definisie van hoop? Dalk om jou definisie van hoop te verander en eintlik jou die vraag te vra, maar jy weet, ons is teoreties is, ek dink die 1 of die 2 Julie, officially die helfte van die jaar, maar dis is 2 weke weg, so kom ons gaan net nou met dis nou die helfte van die jaar. Waar was jou hoop die eerste helfte van 2024? Waar is jou hoop vandag en waar lê jou hoop vir die tweede helfte van 2024? En eintlik om 'n roadmap te kom teken en sê maar, wat is die hoop waarna jy vashou en wat is die Vader se hart as dit kom by hoop. So as jy vanoggend niks wegvat nie, vat eerder die volgende slide saam huis toe, as ons dad jokes, as ek net so ver kan sê. Romeine 15 vers 13. Now may God, the fountain of hope. Jy sien, daar begin ons prentjie al klaar vinnig draai van ons definisie van hoop. Now may God, the fountain of hope, fill you to overflowing joy, overflowing with uncontainable joy and perfect peace as you trust in Him. And may the power of the Holy Spirit continue to surround your life with His super abundance until you radiate with hope. Dit is ons tema vir hierdie volgende paar weke, Romeine 15 vers 13, overflowing joy filled with the Holy Spirit. En dis die ding, as mens bietjie gaan stilstaan en hierdie Romeine 15 oopbreek, dan is hierdie fountain of hope hier, so dit is hierdie uncontainable joy and perfect peace as you trust in Him. En dis die beauty van Romeine 15 vers 13 einde vandag, want as ek en jy sukkel om hoop te beleef, as ek en jy sukkel om vrede te beleef, as ek en jy sukkel om hierdie uncontainable joy te beleef, dan is dit waar ek en jy moet begin, om in Hom te glo. In trusting Him kan ek en jy hierdie hoop beleef, ek en jy kan hierdie joy beleef, ek en jy kan hierdie
perfect peace beleef. En ek weet nie van jy, maar perfect peace klink nogals baie leks aan die einde van die dag. Hoop is die wete dat Jesus Christus bly immers dieselfde, Hebreërs 13 vers 8. Soos wat hy gister was, is hy vandag en sal hy môre ook wees. Party van die Afrikaanse vertaling sê dit so mooi, gister, vandag, altyd saam. Nee, dis 'n ander advertensie. Maar party van die Afrikaanse vertaling sê dit so mooi, gister, vandag en tot in ewigheid. Dis 'n lang tyd vir my en vir jou. Tot Jesus Christus bly immers dieselfde, soos wat hy gister was, so is hy vandag en sal hy tot in ewigheid ook wees. En dit is God se karakter as dit kom by hoop vir my en vir jou. Hoop is gebaseer op die Here se getrouheid in die verlede, dat dit vandag 'n realiteit is en dat dit sal voortduur tot in ewigheid. So jy gaan dalk wonder want is Corné pad, maar ek wil vir jou mooi 'n lyntjie trek om te wys maar God se karakter is hy is the fountain of hope. En hoe, as jy dalk nie volg nie, of as jy dalk bietjie weerstand ervaar, is dit omdat ons hoop dalk nie so is in hom, soos wat ons aanvanklik gedink het nie. Hebreërs 10 vers 23, so now wrap your heart tightly around the hope that lives within you. Onmiddellik, ander prentjie as ons prentjie van hoop, en as ons prentjie van optimisme. Want hoop is nie van 'n gevoel wat ek en jy beskryf om 'n toekoms te verwag wat beter is as ons huidige omstandighede nie. Hoop leef in jou. So now wrap your heart tightly around the hope that lives within us, knowing that God always keeps his promises. En dan vat ons na die volgende twee vrae toe. Vertrou jy werklik God se beloftes? En vertrou jy God se karakter in jou lewe? Dit is maklik om te sê ja, maar vertrou jy op God se beloftes, die beloftes wat hy vir jou gemaak het 10 jaar terug, gister, dat dit gister nog so is, dat dit vandag 'n realiteit is en dat dit sal voortduur tot in ewigheid. Vertrou jy op God se karakter dat hy sê maar hy is immers dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Want hier is waar dit tricky raak. Sodra ek in die moeilike omstandighede gaan, dan begin ons die omstandighede raak sien en dan soos kan my Here, jy het gister hierdie gesê, hoekom lyk dit nou vandag so? Vertrou jy God se karakter, ten spyte van dit wat jy rondom jou sien, dat hy immers dieselfde is vir jou, gister, vandag en tot in ewigheid. So, hoe lyk hoop in die karakter van die Vader, as ons kyk na gister, vandag en tot in ewigheid. So, ons het laatste week so lekker psalms bietjie oopgebreek en bietjie Hebreëus ingebring en regtig 'n ordentlike Bybelstudie gaan doen rondom dit. So, ons gaan vandag ook bietjie inklim oor hoe lyk hoop gister, vandag en tot in ewigheid in 'n lekker Bybelstudie. So, hoe lyk hoop in die konteks van gister? Hoop in die Ou Testament. So, in die Ou Testament is daar twee hoofsaaklikse Hebreëse woorde wat as hoop vertaal word. En jy mag dalk dink soos wow. Ons praat oor hoop van gister en nou is ons eerslik in die Ou Testament en ons is by Hebreëus. So twee punte. Een, dis belangrik dat ek en jy begin by die Ou Testament want dit is belangrik om te sien waar ons definisie van hoop eintlik nogals bietjie gesaaitrek. So dit is belangrik om stil te staan daarso en gister vir die Here is 'n relatiewe term teenoor ons gister. En die tweede punt het jy regtig gedink ons gaan oor Afrikaans praat. In die Ou Testament. Maar die eerste twee woorde of die twee woorde wat as hoop vertaal word uit Hebreëus, die eerste woord is jakal en dit beteken om voor te wag. So hierso gaan ek nou dit vir julle vergemaklik. As jy sukkel om hierdie woord te onthou, en jou tiener irriteer jou want jy wag die hele tyd vir hulle, sê net so doen net wat jakal jy wil. Jy weet dan dankie vir die van julle wat dit gehoor het. Dan dit is so maklik so dit doen jakkal om voor te wag. En 'n baie praktiese verduideliking is in Genesis 8 die storie van Noag en die ark. Soos wat die vloedwater moes terugtrek, het hy vir weke lank gejakkal totdat dit verder kon gaan. Dit is die eerste woord in die Hebreëus, jakkal en dit is om voor te wag. Die tweede woord is gawa.
En dit beteken ook om vir te wag, maar net bietjie aan 'n konteks, maar as jy ook hierdie woord vergeet, verander dit na gewag toe. Want geen H is in afval so naby aan die alfabet, in die alfabet aan die einde van die dag. En gewag beteken ook om voor te wag. So dit maak net nogal sin aan die einde van die dag. Maar gewag is dit is eintlik dit hou verband met die woord kaf wat koord beteken. Met die Hebreëse woord kaf wat koord beteken en sodra ek in jou kaf of 'n koord styf trek, dan produseer ek in jou 'n toestand van spanning totdat daar vrylating is. En hierdie toestand van spanning totdat daar vrylating is, noem ek en jy kava. Die gevoel van spanning en verwagting wat jy beleef terwyl jy wag dat iets moet gebeur en gelukkig Vadersdag net as herinnering. Hy is nou weer terug. Maar kava is die gevoel van spanning en verwagting wat jy beleef terwyl jy wag dat iets moet gebeur. So trek bietjie terug na wat ons in die begin gesê het, die gevoel wat ek en jy beskryf om 'n toekoms te verwag wat anders is as ons huidige omstandighede. Hier kom dit uit Hebreëus uit. Uit die Ou Testament, die gevoel van spanning en verwagting wat jy beleef terwyl jy wag dat iets moet gebeur. En in Micha 5 kry mens mooi die prentjie van kava waar die boere moes wag dat die oggenddou, dat hulle was in 'n toestand van kava dat die oggenddou volg kan bring vir die lande vir hulle boerdery. Dis hierdie toestand van kava vir my en vir jou. Hoop in Hebreëus gaan oor wag of verwagting, maar die vraag is wag vir wat? En 'n goeie voorbeeld om bietjie stil te staan, maar wat is hierdie wag of wat is hierdie verwagting is om te weer stil te staan in die Ou Testament in die Psalms waar die woord hoop meer as 40 keer voorkom. So as ons praat van hoop is wag of verwagting, dan is dit belangrik om te kyk maar wat sê Psalms oor die woord hoop en wat beautiful is in omtrent in elke liewe situasie van daai 40 verwysings van hoop, wag mense en verwag mense op die Here. Psalm 130 vers 1 tot 8. My so mooi en dis eintlik waarmee ons gejourn het die afgelope paar weke. Dit begin sê ek is in groot moeilikheid. Help my asseblief Here. Dit is net soos classic Psalms. Jy weet, dis maar altyd hoe dit is en dalk voel jy soos 'n normale Woensdag. Wat ook al, waaroor ook al jy is, ek is in groot moeilikheid, help my asseblief, Here. Moet asseblief nie my probleem miskyk nie. Wys dat u my hulp geroep hoor. As u die hele tyd mense oor hulle sondes moes verwyd, sou niemand meer kon lewe nie. Gelukkig vergewe u ons sondes, daarom kyk mense op na u en dien hulle u. Ek vertrou op die Here, met my hele lewe vertrou ek op hom. Ek hou vas aan alles wat hy beloof het. Ek glo hy sal doen wat hy beloof het. Maar verder, ek hou vas aan die Here meer as wat 'n kleintjie aan sy ma vasklou. Ek sal u nooit los nie. En daai is my, dis baie vashou. As 'n pa met 'n 1-jarige en 'n 3-jarige, toe Gideon 2 jaar oud was, hy wou niks te gehad het met sy mamma, met sy pappa nie. Hy klou vas aan sy mamma. So as jy so vashou aan die Here, soos wat 'n 2-jarige vashou aan sy ma, jy is in goeie hande. Julle wat die Here lief het, moet in hom bly glo. Want hy het sy kinders lief. Hy vergewe hulle weer en weer. Hy sal al die dinge vergewe wat sy kinders verkeerd gedoen het. En hier is waar Psalms ongelooflik mooi is, want hier vra die vraag vir my en vir jou, is my hoop in die wêreld of is my hoop in die Vader? Want sodra ek en jy ons hoop in die wêreld plaas en sê, ek hoop my omstandighede verander, dan lees ons hierdie raak in Psalms. Ek is in groot moeilikheid, Here. Help my asseblief. En ons sien ons probleme raak en Here, hoor my hulp geroep in die dag. Want sodra my en jou hoop in die wêreld is, dan sien ons net alles wat in die wêreld aangaan. Dan sien ek en jy net al hierdie probleme en omstandighede wat nie noodwendig great is nie. Maar sodra ek en jy ons hoop in die Vader plaas, sodra ek en jy wag op hom en ons verwagting is op hom, dan begin ons hierdie raak sien. Gelukkig vergewe U ons sondes. Ek vertrou op die Here, ek hou vas, ek glo, ek hou vas, hy sal. En dis maklik om te sê, ja, my hoop is in die Here, tot jy deur hierdie omstandighede gaan en jy moet hierdie psalms skryf.
Partye is nie altyd maklik nie. Partykeer gaan dit voel of ons die omstandighede raak sien in die einde van die dag, maar dis waar Romeine 5 vers 3 tot 4 weer inkom vir my en vir jou. But that's not all. Even in times of trouble, we have a joyful confidence, knowing that our pressures will develop in us patient endurance. And patient endurance will refine our character, and proven character leads us back to hope. Onthou, hoop is nie, jy weet, hoop het gaan anders lyk eventually nie, maar hoop lewe binne in jou. En so, wanneer ek en jy tye beleef wat moeilik is, en ons wag op hom, en ons verwagting is op hom, en ons oë is op hoop, dan kom ons net al hoe meer en al hoe meer terug by die Vader uit, eerder as net die omstandighede. So is die vraag volgende. Is jy dalk op 'n plek in jou lewe waar jy beide jakal en kava? Is daar 'n seisoen in jou lewe? Is daar dalk iets massiefs in jou lewe wat aangaan wat jy voel maar Here, ek wag op hierdie. En as ek hierdie het, Here, dat hierdie sal amazing is. Dalk is jy in 'n seisoen van kava wat dit net daar is iets wat nou moet gebeur. Jy weet net nie wat is dit nie of dalk weet jy wat is dit, maar jy voel soos hierdie tou wat getrek word, maar hy trek nie stywer nie. Iemand knip hom en hy snap net en jy snap en jy weet dis net gehaald. Vertrou jy op God se beloftes? Dat hy gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde is, ten spyte van jou seisoen van jakal en kava. Vertrou jy op God se karakter dat dit wie hy vir jou openbaar het, wie hy is vir jou, dat dit nog steeds so is gister, vandag en tot in ewigheid, ten spyte van jou seisoen van jakal en kava. So kyk na die volgende en hoe lyk hoop in die konteks van vandag? Daar staan ek en jy stil by Bybelse hoop. Bybelse hoop is waar hoop verduidelik word as dat dit gebaseer word op 'n persoon en nie omstandighede nie. En dit is wat dit anders maak as optimisme. Optimisme is waar ek en jy in 'n spasie instap en ons kies om te sien hoe 'n situasie die beste vir ons gaan uitwerk, maak nie saak hoe die omstandighede lyk nie. Maar dit is optimisme en nie hoop nie. Dit is optimisme en nie hoop nie, en Bybels hoop is gebaseer op 'n persoon en nie omstandighede nie, want as ek en jou op 'n plek kom en sê, maar joh, ek hoop my tweede helfte van 2024 is beter as eerste helfte, dan onmiddellik maak ek en jy staat op hierdie omstandighede wat anders kan lyk en wat hopelik meer favorable is, om 'n toekoms te verwag wat beter is as ons huidige omstandighede. Maar dit is optimisme en nie hoop nie. Hoop is nie gefokus op omstandighede nie, maar dit is gefokus op 'n persoon. Psalm 39 vers 8, en nou Here, wat anders kan ek voor hoop? U is my enigste hoop. Onthou, hoop lewe binne my en jou. Hy is my en jou enigste hoop. Hy is hierdie fontein van hoop. Maar mens kan Psalm 39 vers 8 bietjie anders maak en die U vervang met wat ook al. So die vraag is, wat is jou enigste hoop? En nou Here, wat anders kan ek voor hoop? My finansies is my enigste hoop. En nou wat Here, wat anders kan ek voor hoop? My huwelik is my enigste hoop, my verslawing is my enigste hoop, my werk is my enigste hoop, my familie, my huwelik, my omstandighede, my vriende, wat ook al dit mag wees, is Jesus jou enigste hoop. Weerens, maklik, baie maklik om jou te sê. Maar is dit 'n werklikheid vir my en vir jou? Bybelse hoop is nie gefokus op omstandighede nie. Bybelse hoop is gebaseer op 'n persoon en hierdie persoon is Jesus. Hierdie persoon se naam is Jesus. Ons kyk nou verder, hoe lyk hoop vir my en vir jou tot in ewigheid? Jesus as my en jou lewende hoop. Peter skryf so mooi eintlik in Petrus, veral 1 Petrus praat hy van hoe Jesus se opstanding eintlik verduidelik word as hierdie lewende hoop vir my en vir jou. So 'n bietjie terug by dat hoop is nie is gebaseer op 'n persoon en omstandighede nie. Interessant, as jy gaan kyk na hoopvolle mense in die Bybel, dan in elke situasie waar hulle self bevind het, was daar geen bewyse dat hulle omstandighede gaan beter word nie.
maar hulle kies nog steeds hoop. Kyk na Job. ek meen Johannes wat in for that matter elke liewe disipel wat dood gegaan het om woord te verkondig. Daar is geen bewyse dat hulle omstandighede beter gaan word nie, maar nog steeds kies hulle hoop. En ek meen hoe awesome is dit Johannes geëksaal was in op die eiland van Patmos. Daar is geen bewyse dat sy omstandighede enigszins beter word nie, want hulle het hom net daar gelos want hulle het alles probeer, maar toch kom, skryf een openbaring vir my en vir jou, om vir ons hierdie hoop te kom gee. Tot in ewigheid, Jesus as levende hoop. Hoop is 'n geskenk wat ek en jy ontvang tot in ewigheid. The reward of Christianity is nie om hemel toe te gaan nie. Dis awesome, ja, dis amazing. Maar die reward van Christianity is nie om hemel toe te gaan nie. Die reward van Christianity is dat ek en jy 'n ewige herstelde verhouding met die Vader kan hê, nie net eendag as in hemel is nie, maar vandag tot in ewigheid. Ons lees in 1 Petrus 1 vers 3 tot 5. Die band gaan opstaan. So moenie worry nie, dit is wat gaan gebeur. Ons gaan 'n bietjie respond op dit, maar 1 Petrus 1 vers 3 tot 5, net om 'n bietjie verder sels oor hoe Jesus die lewende hoop is vir my en vir jou in die verduideliking van sy opstanding. So dit som my sal lees, celebrate with praises the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has shown us his extravagant mercy. For his fountain of mercy, nie net fountain of hope nie, fountain of mercy ook, has given us a new life. We are reborn to experience a living, energetic hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Jesus, so opstanding as my en jou levende hoop. We are the reborn into a perfect inheritance that can never perish, never be defiled, and never diminish. It is promised and persevered forever in the heavenly realm for you. Through our faith, the mighty power of God constantly guards us until our full salvation is ready to be revealed in the last time. Weer eens daai, as ek nie sukkel om hierdie vreugde te beleef, as ek nie sukkel om hierdie hoop te beleef, as ek nie sukkel om hierdie vrede te beleef, dan moet ons stilstaan ons geloof in trusting Him. Party vertalings praat van vers 4, because Jesus was raised from the dead, we've been given a brand new life and have everything to live for, including a future in heaven, and the future starts now. Die amazing deel van Christenskap is nie net om hemel toe te gaan nie. Dis awesome. Vaar dit glad nie weg nie. Maar dat ek en jy nou al ewige herstelding verhouding kan hê met die Vader. Van nou af tot in ewigheid. For the future, but the future starts now. Hoop is nie, ek hoop jy het 'n lekker dag, ek hoop wat ook al, hoop jy omstandighede verbeter, ek hoop jy kry 'n werk nie. Biblical hope is not optimism based on the odds. It is a choice to wait for God to bring about a future that is as surprising as a crucified man rising from the dead. En beautiful deel is, daar is waar, daar is 'n realiteit, so net met daai gedagte, gaat ons na die volgende deel toe. Christian hope looks back to the risen Jesus in order to look forward. Jesus Christus bly immers dieselfde, gister, vandag en tot in ewigheid. En dit is my so mooi hoe hierdie definisie van biblical hope en Christian hope praat oor die verlede en die pad vorentoe en dit is in die nou waar Kolossense 1 vers 27 inkom vir my en vir jou. God het 'n geheim gehad. Baie eeue en geslagte lank het niemand geweet wat dit is nie, maar die geheim is nou bekend. God het besluit om aan sy eie mense die geheim te vertel. Hulle weet nou hoe ongelooflik wonderlik hierdie geheim is, veral vir nie Jode. Die geheim is dit, Christus is vir almal, ook vir julle. Op hom kan julle met vertroue staatmaak. Hy sal vir julle die wonderlike dinge gee, wat 'n mens net by God kan kry. Die geheim is dit, Christus is in julle. Die hoop is in julle, Christus is in julle, hy is julle hoop op hierdie heerlikheid.
hoop is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Mag jy in jou oë gevestig wees op die Vader en wag op hom ten spyte van hoe ons omstandighede lyk en as die omstandighede rof gaan, hê meer geloof in hom. Sodat ons oë gevestig sal wees op hom in alle omstandighede. Romeine 15 vers 13, nou may God the fountain of hope, en hierdie fontein nou nooit op nie. Hierdie fontein bly altyd gee, may God the fountain of hope fill you to overflowing with uncontainable joy and perfect peace as you trust in him. Baie belangrik, ons kan nie net fokus op die vrede, vreugde, hoop en liefde nie. Is ook goed, maar is baie belangrik komponent om op hom te vertrou. And may the power of the Holy Spirit continue to surround your life with his superabundance until you radiate with hope. 2 Korintiërs 3 vers 18, hoe meer ek en jy ons self sien in die spieël en hoe meer ons die Vader aanskou in die spieël, hoe meer begin ek en jy die heerlikheid, the doxa of the glory of God, weerspieël in die wêreld. Sodat ek en jy radiate met hoop, radiate met die Vader vir ander mense om te kan sien. God bly immers dieselfde gister, vandag tot in ewigheid met sy karakter en sy beloftes. Ons gaan respond op hierdie. Worship is a response to revelation. Ons gaan 'n liedjie sing en as ek sou raai, dis tot in ewigheid, nie, jy is reg. Om te kom celebrate, maar dit wat Jesus vir my en jou kom doen het, dat hy in die kruis kom sterf het vir my en jou sondes, is nie net 'n one time occurrence gewees back in the day nie, maar dit het vandag vir my en jou realiteit is en dat het sal voortduur tot in ewigheid, dat hy gesê dit is volbring, dit lees daar, it is done en dit wat hy gesê het, het hy bedoel dat my en jou hoop kan wees in die Vader, ten spuite van hoe ons leven lyk en ten spuite van hoe ons dink ons leven lyk, dat dit wat hy kom doen het, is goed genoeg vir jou. Kom ons bid saam. Dankie Here vir volgend, Here, dankie dat ek kan stil staan en dit kom gesels oor hoop, Here, en hoe u liefde vir my en al hierdie mense kom wys, Here. Ek bid, Here, dat mense hierso volgend sal vashou aan die belofte, aan u karakter en dit wat u kom openbaar het vir hulle, om wat u, wie u is, Here. Ek bid, Here, dat dit sal waarheid wees en dat dit sal in hulle hart insink, Here. En dat ons vanoggend kan kom sing en kom celebrate van tot in ewigheid wat u kom doen het vir ons, Here. Here, dat dit nie net 'n waarheid is nie, maar dat dit 'n ongelooflike waarheid is, dat dit 'n ongelooflike celebration is, want ons staan in verhouding met u nou en tot in ewigheid. Amen. Kom staan saam met my, kom ons worship en ons celebrate wat die Here kom doen het vir ons. My work for all good dog, in ewigheid.
het my Vader my gegee aan U die heerlikheid tot in ewigheid, aan U die heerlikheid tot in ewigheid, aan U die heerlikheid tot in ewigheid. Voor U staan ek nou in verwondering, en U is daar oor, want dit is volbring, en ek sal U prys in verwondering. Ek verwondering, en ek leef in U lig, voor U staan ek nou in verwondering, en U is daar oor, want dit is volbring, en ek sal Here, dankie dat ons net kan voor U staan in awe en wonder, Here, om voor U te kan staan met hierdie bewondering, Here. Dat ons voor die lewende hoop kan staan in al ons alomstandighede, Here. Ek bid, Here, vir openbaring vanoggend van wie U is, Here, en wie U wil wees vir mense, Here. Dankie vir die liefde en die hoop, Heer, dat ons altyd kan wag op U in alle omstandighede. Amen. Amen. Kyk asseblief hierdie video saam met my. Psalm 43 vers 25 en 26. Daar is niks in die hemel of op aarde wat vir my meer beteken as U nie. Al as ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte. Aan Hom behoort ek vir altyd. Is hierdie waar vir jou? Is daar niks op die hemel of op aarde wat vir jou meer beteken as die Here nie? Of as jy 'n lys moet maak, hierdie goed is maar die belangrikste goed in my lewe. Is die Here heel bo? Baie keer is daar baie goedjies wat ons rondom ons het, die goed wat ons versamel, die goed wat naby ons is, van ons kledingstukke, dalk 'n kar of 'n huis of 'n ding of iets wat jy besit wat vir jou meer beteken as enigiets anders in die lewe. Maak seker dat die Here nog meer vir jou beteken. Maak seker dat hy belangrik is. En selfs al is jy afgetakel in liggaam en gees, God bly jou sterkte en jy behoort aan Hom. So as jy aan Hom behoort, en alles wat jy het, behoort aan Hom. Dit beteken, dan hoef jy nie bekommerd te wees nie, want dis die Here se goed, en jy is die Here se mens, jy behoort aan Hom. So ek wil jou nooi om hierdie koevert te neem, as 'n teken van Here, ek gee myself oor aan U Here, dat U die meeste vir my sal beteken, in hierdie hele lewe. Here, dankie dat ons, Here, kan oorgee, en sê Here, U is ons alles. Here, daar's niks in die hemel of op aarde, wat vir ons meer belangrik is as U nie. U is die middelpunt, van alles. Ons kom niks kort nie, Here. Al ons geld en al ons goed, Here, bring ons na U toe en sê, Here, U is meer belangrik as al hierdie. Amen. Amen. As jy vanoggend hier so vir die eerste keer is, hallo, dan wil ons jou sê, baie welkom, jy sal sien aan jou buitenkant, as ons hier uitgedaag, mission slide. Okay, allemaal wakker nou, ne? Jy sal sien, hier is join the mission slide. My Doxa, by jou sê ons join the mission, want as jy deel raak van ons, dan raak jy deel van die family, en ons is family on mission. En hierdie mission is om die glorie van die Here bekend te maak aan ons werksplek, ons gemeenskappe, en ook ons familie. So as jy wil deel raak van hierdie mission, of jy wil net bietjie meer uitvind oor ons, kry iemand daar so buite by die TV, en dan sal ons vir jou al die inligting gee wat jy nodig het. En dan het ons ook 'n WhatsApp groep, so as al van julle is wat nog nie op ons groep is nie, julle kan hierdie code scan, barcode sal ook buite wees wat julle kan scan, om deel te wees van die WhatsApp groep, net belangrike inligting te kry of communicatie van ons kant af. En dan sal julle sien aan jou rechterkant is die community meer, so as jy wil deel raak van groeplewe, samen groei as familie, op lekker maniere en ook op selgroepe, so het kan wees enig iets van activiteite, want ons weet is, Koninkryk is nie net selgroepe in mekaar kom, maar dit is ons wat lewe saam doen, so dit strek van selgroepe tot enige ander groepe waarin jy kan dink.
Soos jy daar wil deel raak, kyk asseblief na die tyd na die muur. En dan sal julle ook sien, ons het in ons winterprogram van vanoggend af is al net een diens. Daar is nie vanaand 'n aanddiens nie. Maar ons het van volgende week af ons aanddienste. So van hier af tot en met die 14de Julie het ons net een oggenddiens en dis net ons af 30 diens. En dan volgende dag. Wel, as julle 'n bietjie koffie wil hê na die tyd, kom ons hou 'n lekker community saam. Geniet 'n lekker koppie Lunas en geniet julle dag verder. Gelukkige Vadersdag vir al die vaders. En as jy enigiemand van julle is wat gebed nodig het, hierso sal 'n span wees wat na die tyd vir jou graag help. So lekker Sondag vir julle verder. Let this be our worship. We surrender all we are. Let every generation sing. Let this be our worship. We surrender all we are. Let every generation sing.